Vader, ons dankie vir 'n houtkruis. Ons dankie dat ons vanmôre in U teenwoordigheid kan wees met die wete dat die houtkruis het U nie net graf toe gestuur nie en nie daar gebly nie, maar het opgestaan. Het opgestaan vir elkeen van ons. U is in die lewe en omdat U in die lewe is ons ook in die lewe saam met U. Ons wil U eer, ons wil U loof. Ons wil vir U kom dankie sê vir dit wat U vir ons gedoen het. Die verlossing, die versoening wat U vir ons gebring het. Versoening wat geen ander sisteem ons kon gee nie. U het dit vir ons gegee. En ons is U ewig dankbaar daarvoor. Dankie dat ons as kinders van U by mekaar kan wees. Here, met die wete dat U is in ons teenwoordigheid, U is ook hier vanmôre. En ons wil vir U dankie sê dat U in hierdie oggend ook in ons harte gaan kom inspreek. Ons harte gaan kom aanraak en omstandighede gaan aanraak. Ons wil dit net so voor U voorlê en sê, Vader, ons alles op die altaar vanoggend. Alles. Ons wil niks terughou vanmôre nie, maar ons wil vir U gee, Vader, sodat ons in die vryheid en in die liefde en in die vrede kan vertoef vanmôre. Kom sodat U wil sal geskied in hierdie plek. Ons eer U daarvoor. Ek wil bid vir elkeen wat hier is, vir hulle wat nie hier is vanmôre nie, Here, weens verskeie redes. Ons wil ook dankie sê dat U met hulle ook kan wees. U is nie beperk van in 'n gebou nie, U is hier, maar U is ook in elkeen wat nie hier is se harte nie. Wat ook al die omstandighede en die rede mag wees, Vader, mag hulle U ervaar in hierdie oggend vanmôre, soos wat ons U gaan beleef, meeleef en ervaar. Ons dankie daarvoor, dat U soewereine wil nou sal geskied in hierdie plek. In Jesus kosbare naam. Amen en amen. Loof Koning Jesus, jy is so welkom om vir 'n oomblik net jou sitplek in te neem. Dan gaan ek net vir jou die afkondigings doen, maar terwyl jy gaan sit, wil jy nie net vir die een agter jou sê, jy lyk pragtig so op lente in die nuwe seisoen. Dit is nou nie lente dag nie, maar dit is die eerste lente sonnagoggend en jy lyk pragtig. Wees welkom, wees tuis in hierdie plek vanmôre. Groet mekaar met 'n heilige groet, 'n geesvervulde groet. En gee vir die een langs jou net 'n glimlag, 'n breë glimlag. Amen. Prys die Here. Ons is mos verlosses van die Here. Ons loop mos met 'n permanente glimlag op ons gesig. Ons mag mos nie suur wees nie. Loof Koning Jesus. Geliefdes, jy is so gegroet in die wonderlike naam van die Here. Nou ek wil net gou vir jou 'n paar afkondigings voorlê. Eerstens baie dankie Mariet en haar span vir gister se poging nie, suksesvolle aanbieding. Daar sê, dis die regte woord. Dit was nie 'n poging nie. Ek moet sê die kerk lyk taamlik leeg na gister. Hoe sê? Ons kom daar, so prys die Here, ons kom daar. Jy moet net kyk wie jy mis vanmôre en hulle gaan haal. Prys die Here. Ek weet daar's van ons mense wat weg is met sport en is eksamens en is nog siek wees en is al hierdie verskonings, maar moenie laat verskonings jou die huis van die Here uithou nie. Maar hier was so 300 vrouens in hierdie plek gewees. En dit was fenomenaal om te aanskou. Ons het tafels gedek gehad en ek wou die tafels vanoggend in die kerk gehad het, maar dit het nie so uitgewerk nie, want ongelukkig het hierdie 300 vrouens baie gemors op die tafeldoeke. So, dit het nou nie gewerk nie. So ons sou nou vanoggend 'n ander nagmaal gehad het, maar ons beplan vir volgende jaar. Ons sal ekstra tafeldoeke in hier vir die oggenddiens wanneer ons weer so geseënde lente tee aanbieding hê, maar dit was 'n groot sukses. So baie dankie aan die dames bestuurspan en elkeen wat bygewoon het en elkeen wat kaartjies verkoop het. Dit was regtig 'n besondere sukses en ons is dankbaar teenoor die Here daarvoor. Nou geliefdes, dan nog verdere afkondigings. Ons weeklikse program is as volg: Dinsdag aand ons Young Adults. As jy by die Young Adults wil inskakel, praat net met PD hierso. Hulle is goed in die gang op Dinsdag aand. Woensdagoggende 9:30 het ons Bybelstudie by die kerk. Oom Ben bied dit aan op hierdie oomblik en na die Bybelstudie is die Goue Are weer. Oom Ben, glad nie. Het hy teruggestaan? Iemand anders? OK, ek het nie geweet nie, maar nou weet ek. Prys die Here. Maar baie dankie vir die insiggewende aanbiedinge wat Oom Ben al gebring het daarso. En ek glo nie dit is finaal afstaan nie. Ons sal nog steeds daar betrokke wees. Ek is seker daarvan. Maar hulle leer so mooi uit die woord van die Here. So as jy by die huis is en jy werk nie en jy wil inskakel, wees welkom op 'n Woensdag 9:30 op Woensdagoggende hier by die kerk. En na die Bybelstudie aanbieding, dan het ons dan die Goue Are wat bymekaar kom en hulle doen hulle ding op 'n na die Bybelstudie en hulle kuier ook lekker saam. Dan op Vrydae aande om 6:00 ons tieners
Pedie gaan nou met julle kom gesels oor die tieners. Hulle is dan van 6 tot 8 op 'n Vrydag aand. En dan geliefdes van komende Sondag af, Sondagmiddag 5:00. Daar was nou al 'n paar vrae gewees en daar's vrae wat die mense die Bybel uit ook vra en ons weet nie altyd alles nie. En baie keer word hierdie beginsels ook nie in preke gecover as ek die Engels kan gebruik nie. Maar Christo begin met 'n geesbeginsel aanbieding. Sondagmiddag 5:00. So as jy nou gewoond is om 'n Sondagmiddag slaapie te gaan vang, as jy na kerk by hier uit is en jy klaar gekuier by die koffiekafee en jy's by die huis het geëet, gaan slaap. Sodat jy kan opstaan om hier te wees 5:00. As jy vra het, ons gaan 'n paar aanbiedinge, dit is vir 4 Sondae, die 14de, die 21ste, die 28ste en dan eindig ons die 5de Oktober met die laaste aanbieding. En ons wil ons nuwe lidmate wat inkom, wil ons ook deur hierdie aanbieding sit, maar ons wil dit oopstel nou vir almal wat dit graag wil bywoon. So ons gaan gesels oor geesbeginsels, dis 'n Bybelstudie en dit gaan baie basiese goed ook dek, soos redding. Wat is redding? As jy nie redding verstaan nie, jy het jou hart vir die Here gegee, maar jy verstaan dit nog nie heeltemal nie. Christus gaan met jou praat oor redding. Daar's baie vrae rondom die doop. Hoekom ons doop, hoekom ons groot doop en nie klein doop en besprinkel nie. Ons gaan dit aanraak. Ons gaan praat oor die Heilige Gees en oor vrygewigheid. En hoekom ek moet gee. So al hierdie beginsels gaan aangeraak word. So ek wil jou nooi, kontak my, kontak Christo. Daar is nie 'n registrasiekoste daaraan verbonde nie, maar ons wil graag net weet wie kom woon by. Dat ons kan regmaak vir julle almal. Want as daar dokumente is wat ons vir julle wil gee, wil ons ook seker maak jy kry die reg. Ons het genoeg dokumente wat ons kan uitgee. So daar gaan nie registrasiekoste aan wees nie. En jy is so welkom. So praat met ons sommer na afloop van die diens en in die week. En dan die manne moet nou luister. Ons het nou gister 'n lente tee gehad vir die vroue en dit was nou op 'n ander beginsel. Hulle het baie keer vroueoggende, maar ons gaan 27 September gaan ons weer 'n manneoggend hê hier by die kerk. Ons gaan nie uit plaas toe of by 'n ander venue nie. Dit gaan daai oggend by die kerk wees vir die manne wat die heel eerste een by Sakkie, hy's nou nie hier vanoggend, se plaas was. Toe het ek met julle gepraat oor die toolbox van manne of toolbox vir manne. Julle weet wat 'n toolbox? Elkeen het 'n motorhuis. Ek gebruik die Engelse woord want die boek is geskryf toolbox vir manne. So 'n toolbox is daai gereedskapkas wat jy in jou motorhuis het waar jy as jy iets handigs wil gaan doen, dan het jy 'n gereedskap wat jy kan uithaal. So as jy soos ek is en jy werk nie, dan kry jy maar vir 10 en hulle wat vir jou kom dinge regmaak by die huis. Maar ek het ook 'n toolbox. Hy het net die nodige in. Maar hierdie toolbox vir manne is wat jy nodig het in die lewe. Nou, ek het die outeur opgespoor. Hy gaan met ons kom spreek, Jan Skoonraad, oor die toolbox van manne. So hy gaan hierdie aanbieding vir ons kom bring. Ek het 'n stukkie van sy werk gevat en vir die manne aangebied daai oggend. Hy gaan verder kom uitbrei. So nooi die manne, pa, seun, as jy 'n tienerseun is, kom. Ek wil julle almal nooi en nooi 'n buurman en nooi sy kind en ons wil daai oggend wil ons hierdie bidkamer, as hy te klein is, hierdie kerk uitpak met manne, sodat ons julle kan kom toerus met kennis wat jy nodig het om in 'n tye soos waarin ons vandag is, nog steeds staande te kan bly vir God se koninkryk, vir jou geloof en om standvastig te wees. Die Here seën jou. Ek gaan gou vir PD oorgee. Ons sê ek gaan nou nie baie van jou tyd vat nie, so ek het so 'n kort video net voorberei wat ek nou vir Piet gaan vra om net te speel. En dan ja, die video is so 'n vinnige opsomming van min of meer 'n paar sekondes van wat als gebeur gewoonlik op 'n Vrydag aand. Dit wys nie alles nie, soos ek sê, is dit so vinnige samestelling. So gewoonlik wat gebeur is op 'n Vrydagmiddag 5:00, dan het ek so game dingetjie wat ek oopmaak, dan maak ek so doepa aan. Skit te kom en dan drink ek en weet ek het genoeg energie vir die aand, want ons moet kan bybly. Dit is op 'n van die dag wat moet gebeur. So strek en goed help nie, bid help, maar daai doepa ekstra, dit kry ons deur die aand, want ek dink baie keer kom die kinders hier aan met soos 100% energie en ons is al op soos 30% wat oorbly. So ons moet kan bybly en as hulle huis toe gaan, dan is ons so dankbaar, maar ook dankbaar nog steeds om te voel soos 'n kind. Maar ja, kyk gou die video en dan sien julle 'n bietjie wat ons doen. I'm American made, but a large Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I
I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We left that team somewhere behind. Slow down, we're gonna crash. Maybe you were screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, baby, you got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone, real gone. Jy. So op my laaste klip waar hulle so hardloop en val, dit was nogals baie snaaks geweest vir ons. Dit gebeur as daai G-force te vinnig is om die draai en dan kan die ouens hier onder nie bybly nie. So ja, ons het nogals baie bereik nou al in die laaste jaar ook. Ons het vir die tienerlokaal, dis haar eerste video kom ek hom ingesit het. Ons kon dit reg gekry het om 'n projektor te kry. So ons gebruik die wit skerm nou. Oom Timmy, ek gaan skimp nou, ons wit skerm is nog nie vas in die muur nie. So ek sê net as jy verveeld is, ons kort so 4 gaatjies en dan iemand om hom vas te maak. En dan, ja, saam met dit het ons ook nog daarom weer nuwe poolstokke gekry en 'n aircon in die lokaal. So, dis klein goedjies, maar dit maak tog 'n groot verskil vir ons. Jy weet, op Vrydag aand het verby is, jy weet, dis warm. Ons kan nie enige van die ander fasiliteite gebruik het nie, so ons kon daarom die tienerlokaal tot sy volste benut. So, ons is dankbaar vir dit en ons is dankbaar vir al die donasies vir die gemeente maak, as ook die ouers wat die kinders bring vir ons. Jy weet, die tieners, ons sê altyd die tieners is die kerk van môre, maar hulle is die kerk van vandag. Jy weet, ons wil vandag die mindset verander. Die denkwyse moet vandag op die regte plek wees, want dis uiteindelik, as ons vandag 'n verskil kan maak, is daar 'n beter môre. OK, dankie. Dan sê baie dankie PD. Net laaste dingetjie, dan gaan ons opstaan en die naam van die Here groot maak. Ek weet nie of ek vir julle gesê het van ons kerssangprogram nie. OK, al ons mammas moet luister en pappas moet luister. Ons het 'n kerssangprogram die 16de November. Dit sal weer die aanddiens wees soos verlede jaar. Ons sal ons sonnaarskool ook betrokke kry saam met ons tieners met 'n lied of 2 wat hulle gaan sing. So ons wil regtig vra asseblief, hulle gaan van volgende Sondag af begin inoefen ook vir hierdie program. Kom ons probeer soveel as wat ons kan, nie laat ons kinders 'n oefening of 'n sonnaarskool sessie mis nie, sodat ons ook, ek meen November is om die draai, sodat ons ook almal daar reg kan voorberei en hulle ook die vrymoedigheid kan hê om hier voor julle te kan staan en dan te kan sing. So ons wil julle regtig 'n groot beroep op julle na julle toe bring en vra asseblief, moet dit nie mis nie. Jy kan saam met my opstaan, ons gaan die eerste lied sing en met die aanvang van die lied gaan ons ook wag op die hofmeesters wat jou dan gaan bedien met die offerande sakkie. Jy gee so die Here op jou hart lê, baie dankie. Ek wil gereed wees vir die nuut wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk.
Ek wil gereed wees, as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees, om op te staan, vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Om voor in my, net soos die wou, om reinig my in die vuur onthaal die heiligheid. Om voor in my, net soos die wou, ek wil gereed wees, Jesus kom. Ja, ek wil gereed wees, Jesus kom. Ja, ek wil gereed wees, Jesus kom. I know He rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. My shame is taken away. My pain is healing His name. I believe. I'll raise a banner. For my Lord has conquered the grave. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. I know He rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. I'll raise a banner. For my Lord has conquered the grave. My Redeemer lives. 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 You lift my burdens. I rise with you. I'm dancing from this mountain top to see your kingdom come. My Redeemer lives. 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 Oh yes, He lives. Ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die Heer. Ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die Heer. Dan God aan verwens, wie sal my kan teestaan, nog beskoon mens, die my in te brouw.
verseker, daar is niks in die lewe, die bose magte en die engele, wat my kan skei van die liefde van die. As God aanvat my, wie sal my verdedig? Nog beskuldigend in my hand te bring. En as die Vader my in Christus zijn vergeven, wie sal hom keer as hy besluit om my te sien? Ek weet verseker, Daar is niks in die lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat my kan skei van die liefde van die. wat my kan Skei van die liefde van die. my kan Skei van die liefde van die. Amen. Oh God, He's an awesome God. He reigns from heaven above with Wisdom, power, and love, oh God, is an awesome God. Oh God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Oh God is an awesome God. Oh God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Oh God is an awesome God. Oh God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Oh God is an awesome God. Oh God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Oh God is an awesome God. Oh God is an awesome God. Oh God is an awesome God.
of the world. Sinners crucified, the holy sacrifice. Behold the Lamb of God. Behold the Lamb of God. Behold the Lamb of God. Behold Al die dames kan begin asseblief. Almal saam.
who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Halleluja, halleluja. Net daar waar jy staan, wil jy nie net die naam van die Here groot maak vir 'n oomblik nie. Net daar waar jy staan. Mag geen beperking jou nou terughou nie. Blessed be the name of the Lord God Almighty. Halleluja. Kom ons eer hom net vir 'n oomblik. Kom ons praat net vir 'n oomblik met ons God, ons koning, en ons Here. So uit jou hart uit. Stel jou hart oop voor hom, voor sy aangesig vanmôre. Want waardig is hy, almagtig is hy. Maar kom ons loof hom, ons eer hom vanmôre. Sy grootheid, sy goedheid in en deur jou lewe in hierdie oggend. God stel nooit teleur nie. Hy sal altyd daar wees vir jou. Hy sal jou altyd optel. Hy sal jou bymekaar hou. Hy sal jou kom vertroos. Hy sal jou toemaak met sy kosbare liefde. Want dis wie God is. 'n waarmaker van sy woord. Halleluja. Almighty, who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Dankie Here. Dankie Here. U heers vir ewig en ewig. U heers in ons harte. U heers oor alles. En ons weet vanmôre terwyl ons in U teenwoordigheid staan, Vader, dat ons het nie tekortkominge nie, want U is vir ons. U is in beheer. U is koning. U is Heer. En ons vertrou U met ons alles. Ons geloof gefestig op U. En al woed daar 'n storm of twee in ons lewens, Here, weet ons, U is ook die een wat die storm stil maak. U praat met die storm. U beveel die storm om te gaan lê en die winde wyk en die golwe bedaar. Die probleem los op. Ons kan U vertrou vanmôre, ons eer U. Blessed be the Lord God Almighty. Dankie Jesus. Dankie Here dat ons vanmôre weet as ons so stil raak dat U is Heer. En ek wil kom vra in hierdie môre, Vader, ek weet menslikheid, ons menslike aspekte is ons ook soms te neergedruk of neerslagtig, en dan wil ons menswees 'n uitkoms sien van 'n situasie en 'n probleem of 'n krisis wat woed en heers, en dan is dit of dit ons vertroue so vir 'n oomblik weg kan vat van U af. Dis ons menslikheid, maar ek wil kom vra, Vader, deur U Gees, kom oorweldig en oorskadu ons menslikheid in hierdie môre, sodat ons volle vertroue in U kan plaas, ongeag wat ook kan pla in ons lewens. Ons wil U vertrou. Blessed be the Lord God Almighty. Ons dankie vir hierdie oomblikke waar ons U naam kon groot maak. Elke loflied, elke lofprysing en aanbidding wat ons gesing het tot U naam, Here, uit ons harte uit. Ons verklaar uit ons harte uit dat ons vertrou U. Al wil ons mens wees soms anders te praat, ons vertrou U nog steeds.
En dankie dat U vir ons die uitkomste gee. Ons eer U daarvoor. Ons wil nou na die woord toe gaan, Vader, ons wil kom vra dat U hierdie woord in ons harte sal kom lewendig maak. Dat hierdie woord, hierdie lewende saad in ons harte sal kom plant. Sal toelaat dat die Heilige Gees dit kom benat, sodat hierdie saad sal ontkiem. En ons ook kan help met geestelike groei in Jesus naam. Ons eer U daarvoor. In die kosbare naam van die Here Jesus Christus. Amen en amen. Loof die Here, jy is so welkom om jou sitplek te neem. As al van ons groter maats is wat moet uitbeweeg na die sonnaarskool, is julle welkom. Ek weet, ons sien baie min van ons maatjies. Ek dink is eksamentyd en ons wil vertrou dat hulle minder op 'n Vrydag sal uitbeweeg en nie op 'n Sondag wil leer nie. Want dis mos maar die kinders vat maar kanse op Sondag en dan skrik hulle wakker en sê hulle, "Ma, ek het nog 'n taak of 2 wat gedoen moet word." Ek weet, ek is ook daardeur op Sondag aand. Dan moet ouers spring. Maar ons bid ook vir ons kinders, daar's van ons matrikulante wat ook eersdaags, ek dink hulle het al met rekord beginne. Nicolies het hulle al met rekord beginne. Hulle het al beginne met rekord en die eindeksamen lê ook voor. So ons wil vertrou dat ons kinders ook gebless en geseënd sal wees en God hulle sal help met deursettingsvermoë om hierdie eksamens aan te pak en hy hulle ook sal toevoeg wanneer hulle deel bring, dat hy sy deel ook altyd sal gee, soos wat hy stel nooit te leer nie, soos wat hy doen. Nou geliefdes, ek wil met jou kom deel, dis nagmaaloggend, die tafel is mooi pink opgemaak, dis lente, dis 'n nuwe seisoen, dis ons eerste lente Sondag, ek sien julle almal is so helder aangetrek, hier's van julle wat dalk nog so in die winter wil leef, lyk dit my, maar dit is nie meer winter nie, dis lente, ons is opgewonde, maar ek wil met jou kom praat oor die tafel van versoening vanoggend. Dit is nagmaaloggend, maar ek praat met jou oor die tafel van versoening, en ek wil net na 3 gedeeltes toe gaan uit die woord van die Here, en dit is dalk 'n boodskap wat jy dalk moeilik gaan vind om te hoor vanmôre, en ek wil nie verskoning aanbied as ek die boodskap bring vanoggend nie, ek wil hom bring, soos wat die Here dit op my hart gelê het. Jy mag hom dalk moeilik vind om te luister, maar mag God jou kom aanraak in jou hart vanmôre, wanneer ons na die woord kyk. Tafel van versoening, en ek wil hê, jy moet saam met my blaai Matteus 5, ek wil vir jou lees daarvan in vers 43 tot 48, dan kan jy ook oopmaak by Lukas 22, waarby ek vir jou wil lees vers 14 tot 23, en dan 1 vers in Psalm 23, jy hoef nie so toe te blaai nie, want ek glo, jy sal Psalm 23 mos out of the cup ken. Jy ken hom as uit die kop uit, out of the cup. Dis my Engelse translation. So, Matteus 5, Lukas 22, gaan vir jou verskeie gedeeltes gou lees, en jy kan saam met my volg. So, Matteus, hoofstuk 5, van vers 43, sê die woord, julle het gehoor, dat daar gesê is, luister mooi, jy moet jou naaste lief hê, en jy moet jou vyande haat. Dis mos 'n beginsel wat ons geleer word. Ouch. Eina. Dis die waarheid, dis ons mens wees, maar ek sê vir julle, sê die Here, julle moet julle vyande lief hê. Ek wil weer sê, ouch, dis moeilik, veral as jy weet wat jou vyand in jou kom doen. Julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Sodat, vers 45, julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is, want hy laat die son opgaan oor die slegtes en gooies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle liefhet, die wat julle liefhet, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Dan sê die 48ste vers, wees dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Dis die een gedeelte wat ek vir jou lees, dan wil ek hê jy moet saam met my blaai na Lukas 22, en ons gaan lees vers 14 tot en met vers 23. En hierdie gedeelte gaan nou oor die nagmaal instelling. So onthou die eerste gedeelte, jy moet jou vyand lief hê, nou kom die nagmaal instelling. En toe die uur kom, het hy aan tafel gegaan en die 12 apostels saam met hom. En hy sê vir hulle, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie Pasga met julle te eet, voordat ek ly. Dis voor die kruisiging van Christus. Want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie meer daarvan eet, voordat dit in die koninkryk van God vervul is nie. En toe hy 'n beker geneem het, dank hy en sê, neem dit en deel dit onder julle.
Want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wynstok, voordat die koninkryk van God gekom het nie. Daarop neem hy brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle en sê, dit is my liggaam wat vir julle gegee word, doen dit tot my gedagtenis. Net so neem hy ook die beker na die maaltyd en sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. Maar kyk, die hand van hom wat my verraai is by my aan tafel. My vyand is by my aan tafel. Die seun van die mens gaan wel heen volgens wat bepaal is, maar wie het daardie man deur wie hy verraai word? Toe begin hulle onder mekaar vra wie van hulle dit tog kan wees wat dit sou doen. En dan Psalm 23 vers 5, 'n welbekende gedeelte wat die woord sê, U berei 'n tafel voor my aangesig in die teenwoordigheid van my teenstanders. Met ander woorde, my vyande. Sjoe, kosbare gedeelte, geliefdes. Nou ek wil vra vanmôre wanneer ons na die nagmaaltafel gaan kyk en ons gaan later by die nagmaal kom en die woord sê ons moet dit doen so dikwels as ons by mekaar kom tot goeie herinneringe, wil ek vir jou vra, moenie net na die nagmaaltafel kyk vanmôre as 'n goeie herinnering nie. Iets wat jy net wil herinner nie. Maar kyk vanmôre na hierdie nagmaaltafel as 'n radikale uitnodiging wat vir jou en my gestel word, waar ek en jy die geleentheid het om Jesus se liefde te reflekteer. Jesus se liefde te wil weerspieël. Jesus se liefde uit te leef, selfs teenoor hulle wie ek nie dit wil uitleef nie. My vyande, jou vyande. Selfs teenoor hulle met wie ek en jy sukkel om oor die weg te kom. En glo vir my, as ek vir jou vra, waar jou hand as jy weet, daar is iemand in jou lewe met wie jy nie oor die weg kom nie, glo ek elkeen gaan sy hand waai. Ek waai my hand vanmôre. Dit is 'n waarheid. Jesus sê, wees lief vir hulle. Teenoor hulle wie jy vyandig of as vyandig beskou. Net so 2 weke of wat gelede breek hulle by my huis in. En ek was briesend kwaad geweest. My buurman Wynand sal weet, my besittings gelukkig in sy erf gekry, niks weg nie, paar juweelstukkies van Mariet, maar dit is ongesiens. Ons was nie by die huis geweest nie. En ek was op daardie oomblik kwaad geweest en hierdie woord kom na my toe en sê vir my, ongeag wat hulle gedoen het, wees lief vir hulle. Dis moeilik. Jou menswees sê nee. My woord sê, jy moet Jesus. Die vyand, die tafel is voorberei in hulle teenwoordigheid. Voor jou aangesig. Teenoor hulle wie jy as vyandig beskou. Hierdie tafel is 'n tafel van genade wat gedek is, nie net vir my nie, maar ook vir hulle. Hulle wat 'n uitnodiging kan kry om by hierdie tafel uit te kom, om vryspraak te kry, om genade te ontvang deur Christus Jesus. Hierdie tafel, geliefdes, is gedek. En hulle wat vyandelik is, die vyandige gaste, is ook welkom. Verdeeldheid is ook welkom om aan te kom sit en te ontvang wat Christus vir hulle wil gee. So my eerste gedagte wat ek met jou wil deel vanmôre is, die tafel word voorberei in 'n gebied wat vyandelik voorkom. Luister mooi wat ek sê vir jou vanoggend. Psalm 23:5 sê vir ons, U berei 'n tafel voor my aangesig in die teenwoordigheid van wie? My vyande. Dink jouself dat hierdie tafel wat die Here voorberei, is nie 'n tafel wat in goeie omstandighede voorberei word nie. Want waar jou vyande is mos nie goeie omstandighede nie. Waar jou teenstanders rondbeweeg is mos 'n slagveld, is mos 'n oorlogveld. So visualiseer jouself, hierdie tafel is voorberei op 'n slagveld. Nie waar dit goed gegaan het nie. Hierdie tafel is nie gedek toe vrede eers bereik is nie. Toe vrede ons sê baie keer, ek weet nie, ons moet eers gesels en ons moet hierdie ding eers uitsorteer, dan sal ek jou vergewe. Dan sal ons oor die weg kom.
Hierdie tafel, Here het nie beperkings gesê, sorteer eers dit uit, dan gaan ek vir jou tafel voorberei nie. Daar was verwoesting gewees. Sy vyand het aan tafel gesit waar hy gesit het, toe hy die tafel gedek het. Met ander woorde, hierdie tafel is voorberei nog steeds daar waar die konflik is. Daar waar jy konflik ervaar vanmôre, die tafel staan, hy is voorberei, geliefdes. Daar waar die storm nog steeds om jou woed, hierdie tafel staan, hy is voorberei. So uit hierdie stelling leer ek vanmôre dat God se gasvryheid, God se genade is nie uitgestel tot ek en jy eendag besluit ons wil vrede bewerkstellig nie. Sy genade is nog steeds daar. Sy genade en gasvryheid word nie eenkant gehou totdat ek of jy besluit het ons is gereed om dit te ontvang nie. Dis voorberei. Die tafel is voorberei. God se gasvryheid op genade word gegee tydens of in die middel van hierdie spanning oomblikke wat woed. God wag nie vir 'n geveg om verby te beweeg nie, voor hy 'n tafel voorberei nie. Hy doen dit in die middel daarvan, te midde van die storm. En daardeur word ek en jy die geleentheid gebied, geliefdes, om uit te reik na ons vyande. Terwyl hulle woed, terwyl hulle daar is, terwyl hulle elke dag vertoon en aan jou wys en teenkanting bring en maak nie saak wat hulle wil bring nie, kry ek en jy die geleentheid om nog steeds na hulle uit te reik en hulle te nooi om aan te sit, want ons is lig. Ons wandel in die lig. Ons beweeg in die lig. Ons weerspieël die liefde. Ons reflekteer lig. Sjoe, dit is 'n moeilike een om te hoor vanmôre. Glo vir my, ek weet jou hart kriewel dalk so 'n bietjie en jou tone kriewel dalk so 'n bietjie en jy sê dalk vir jouself, nee Johan, jy kan maar preek wat jy wil, maar my vyand verdien dit nie. God se woord sê, jy moet hom lief hê. Dit mag dalk vir jou moeilik wees, maar by God is niks onmoontlik nie. Moenie vanmôre na die tafel kyk as 'n geleentheid van ontsnapping. Ek is mos onder die genade en God sal my vergewe, maar nee, ek skuif hierdie een kant nie. Ervaar hierdie tafel vanmôre as 'n tafel van betrokkenheid, waar ek betrokke wil wees om die sulkes te vergewe. Die Onse Vader gebed leer ons, Vader, vergewe hulle wat teenoor my oortree het. Vergewe my soos dat ek my skuldenaars, my vyande vergewe. Dis 'n tafel wat voorberei is, geliefdes. Dis 'n tafel van betrokkenheid. Soos ons gaan deel in hierdie tafel, dan is ons betrokke in God se koninkryk om sy beginsels uit te leef, om ons vyande lief te hê. Nie 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand soos wat ons geleer word nie. Dis 'n wêreldse beginsel. Jesus se opdrag is: wees lief vir jou vyande. Jaag die vrede na, sê sy woord, en sy heiligmaking waarsonder niemand God sal sien nie. Maak nie saak wat teen jou geloods word nie. Wees jy die een wat altyd die vrede najaag. Hierdie tafel is voorberei. Matteus 5:48 sê, wees dan, waaruit ons gelees het, volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is, want ons is maklik om te sê, ja Johan, vir Jesus was dit maklik gewees, hy is Christus, hy het gekom, hy is gestuur, maar hy was ook mens gewees. En ons sal baie keer hierdie verskoning gebruik, my mens wees, ag ek is maar net 'n swak mens. God se woord sê, jy's nie 'n swak mens nie, is God se liefde jou uitgekleed en hy het jou opgelig en hy het jou vergewe, is jy bloedgewasse kind van God, dan sê die woord, wees dan volmaak, want God is volmaak, jy weerspieël God. Ek is jy, weerspieël God. So ons moet streef, ons moet gehoor gee aan sy woord. Ek het in die begin gesê, dis dalk nie 'n maklike boodskap om te hoor nie. Stoele gaan dalk so 'n bietjie rondskuif vanmôre. Maar dankie tog, dis nuwe stoele, hulle sit lekker. Amen. Hulle sit lekker. So God se woord. Ons moet agslaan daarop. Geliefde, Jesus vra jou nie net om geduldig teenoor jou vyande te wees nie. Hy vra, wees lief vir hulle. Wees lief vir hulle. Dit is moeilik. Maar hoekom vra God se woord dit vir ons? Want dit is wat God doen. Hy het die tafel voorberei. So mag die tafel vanmôre jou kom herinner, geliefdes. Christus het vir jou en vir my kom sterf, toe ons nog 'n vyand van hom was. Hierdie tafel was voorberei gewees,
God het hierdie tafel voorberei vir die aangesig van Christus en die teenwoordigheid van sy vyande. Wie ek en jy op 'n stadium was. Ons was vyandelik teenoor hom gewees. Hy het 'n tafel voorberei wat ons kon sien en hy het uitnodiging gegee. Ek sê kom sit aan. Deur hierdie tafel het ek en jy die geleentheid gekry om versoening te kry. Deur hierdie tafel wat hy vir jou en my as vyand op daardie oomblik voorberei het, het hy liefde kom herdefinieer. Wat ek en jy ontvang het. Hoe is dit moontlik dat jy sterf vir jou vyand, sodat jou vyand vry kan wees? Dis die herdefiniering van liefde. En ek en jy hieruit geliefde ontvang hierdie radikale opdrag. Ons wat sy liefde gekry het, ontvang hierdie radikale opdrag. Nooi jou vyand na hierdie tafel wat hy voorberei het. Nooi jou vyand. Geliefde, om jou vyand lief te hê, beteken nie dat jy nou 'n oomblik van swakheid beleef nie. Om jou vyand lief te hê is goddelike insig, is goddelike krag, is goddelike inspraak. Dis wat dit is. Dis nie swakheid nie. Die wêreld leer jou anderste. Die wêreld wil jou anderste kom kondisioneer. Die wêreld wil sê oog vir 'n oog. Ek het dit nou net vir jou gesê. Tand vir 'n tand. Dis wat die wêreld sê. Die wêreld sê vir geld. Die wêreld sê verklaar oorlog. Ek is nie klaar met jou en jy sal sien. Dis wat die wêreld sê. Die wêreld sê kom te na. As jy ingedoen is, doen terug in. Want hy verdien dit nie of sy verdien dit nie. Die wêreld sê ignoreer. Die wêreld sê skryf af. Wil niks met jou te doen hê nie. Dis wêreldse insigte vanmôre, geliefdes. Maar Jesus leer vrede. Jesus leer liefde. Jesus leer herstel. Daarom het hy 'n tafel gedek en ek en jy het geleer by hierdie tafel. Ons het aangesit by hierdie tafel. Ons het versoening gekry. Ons het geëet by hierdie tafel en die verwagting is ons moet dit uitleef, nie die wêreldse gesindheid nie. Ek vra jou 'n vraag en jou eie hart moet antwoord vanmôre. Wie vind jy dit moeilik om nou lief te hê? Dink vir 'n oomblik daaroor. Ek wil jy met daai persoon of persone net visualiseer. As jy kwaad word nou, geliefdes, dan wil ek hê jy moet God vra om jou te help met die vrug van die Gees. Wie vind jy dit moeilik om lief te hê? Wie het jou so vergeld? Wie het jou so kwaad gemaak? Hoe sal dit wees as jy daai persoon in jou hart het of persoon in jou hart het? Hoe sal dit wees as jy dalk Jesus se hartklop hoor vanmôre deur hierdie tafel wat voorberei is? En hy sou sê, bid vir hulle. Tree in vir hulle. Sou jy dit kon doen? Jy hoef nie jou kop te skud ja of nee nie. Ek weet dit is moeilik. Ek weet dit is 'n moeilike ene. Dis 'n bietjie taaf. Maar dis die verwagting wat God vir ons skryf hierso. Hy sê die tafel is voorberei. Ek en jy het ontvang. Maar nie terughou nie. Geliefdes, as jy jou vyand liefhet, het jy deel in 'n goddelike natuur. En kyk hoe Jesus dit aan ons kom demonstreer. Kom ons leer vanmôre. Kyk hoe Jesus dit aan ons kom demonstreer. Ons het gelees in Lukas 22, 14 tot 20 met hierdie Pasga oomblik in die bokkamer. Almal sit hier om hierdie tafel. Ek wil jy moet dit visualiseer. As jy al The Chosen gekyk het, ons is nou met die laaste seisoen besig. Dan begin hierdie episode elke keer waar Jesus om hierdie tafel sit. Dit is eintlik baie insiggewend as jy dit kyk. Dit word so mooi uiteengesit en is woordgebaseer. Maar hier sit hulle aan hierdie tafel en Jesus kom en hy stel die nagmaal in. Maar met die instelling van die nagmaal is Jesus omring deur verraad. Deur sy vyand of vyande. Saam aan tafel. Jy kan dit gaan lees. Jesus breek die brood terwyl sy grootste vyand van verraad aan tafel sit. Judas die Iskariot. Nog teenwoordig. Jesus sê die een wat sy hand saam met my in hierdie skottel sal druk, hy is die een wat my gaan verraai.
En hierdie disippels hoor hierdie woord verraai en hulle almal is ontstel. Dit was nie goeie oomblikke gewees nie. Hulle wil weet wie is dit? Hulle is omgekrap, hulle is kwaad, hulle wil hierdie ou sommer vat, want hoe kan jy hierdie spioen wees tussen ons en dit aan Christus doen? Hulle wil weet wie is dit? Selfs Judas wat geweet het, hy gaan dit doen, het geweet die Here praat met hom. Hy het geweet die Here praat met hom. En daar sit hy, ek weet as ek nou nie kanseltol nie, met 'n twee gesig. En hy maak asof niks reg is nie, of verkeerd is nie. Niks is verkeerd nie. En Jesus breek die brood en hy sê vir hom, neem eet. My vyand, ek breek dit vir jou ook. Ek breek hierdie brood vir jou ook. Hy bied die beker aan Petrus. Wie hy gesê het, jy gaan my 3 keer ontken. 3 keer. Ek ken hom nie, ek ken hom nie, ek ken hom nie. Hy sê, Petrus, drink, hierdie tafel is vir jou ook. Was nie goeie oomblikke gewees nie. Ons kry hierdie mooi prentjie van die avondsmaal en dit sê, dit is so mooi en ons hang hom in die huis en alles het so mooi afgeloop. Ek wil vir jou sê, dit was alles behalwe mooi afgeloop gewees. Daar was nie eenheid in daardie vertrek nie. Daar was warboel, daar was dinge besig om plaas te vind, waarvan van die ouens nie gehou het nie. En ander het hulle verlustig daarin, want hulle het geweet, dit is die waarheid. Dit is hoe dit sou wees. Daar was gemengde gevoelens gewees, daar was oomblikke van spanning, niks meer as wat ek en jy dalk elke dag beleef nie, met ons vyande rondom ons. Maar geliefdes, hierdie nagmaaltafel is voorberei. En die Here het vir hulle gegee, gesê, julle is almal welkom, want ek doen dit vir julle. 'n Tafel wat voorberei is, en dit moet uitbrei van jou en my, na die, wat vyandelik teenoor ons is, wat gebroken is, wat verraad bring, wat ontken, na jou en my vyand. Dit moet uitbrei soontoe. En ek wil jou nooi vanmôre, moenie net 'n ontvanger van genade wil wees nie. Ek is bly ek is 'n kind van God nie. Maar wees die een aan die tafel wat 'n genadegewer is. Want Jesus het genade gegee. En hy verlang dieselfde vir ons vandag. Gee genade, toon genade, leef die vrug, sodat jou vyand ook 'n ommeswaai kan kry. Jaag die vrede na, te midde van jou en my vyandskap. Te midde van hulle, wat jou en my kom seermaak het. Jaag die vrede na. Jesus het nie die verraaier in die tafel uitgesluit nie. Hy het selfs die brood gebreek en aangebied vir die een wat hom wou breek. Wat bied jy aan die een wat jou wil breek vanmôre? Die woord sê, daar is 'n tafel van versoening. En ek wil 'n oproep maak aan jou en my vanmôre, gemeente van Christus, om versoening in ons harte terug vanmôre. Versoening uit te leef. Ek nooi jou vanmôre om nie net jou sonde nie, maar ook jou wrok, jou seer, jou wonde, asook jou vyande na hierdie tafel te bring, wanneer jy gaan aansit vanoggend. Bring hulle na die tafel. En wanneer jy die brood gaan gebruik vanmôre, laat die brood en die beker 'n simboliek wees van vergifnis en radikale liefde vir hulle daar buite. Vergifnis en radikale liefde. Ek nooi jou vanmôre, voor ons hierdie nagmaal gaan ontvang, ek wil jou geleentheid gee, alwaar jy sit op hierdie oomblik, om daardie naam van die persoon of persone in jou gedagtes te kry, wie jy moet vergeef. Doen dit vanmôre. Dis die opdrag. Jy kan dit neerskryf as jy wil. Jy kan dit neerskryf en daaroor bid en die papiertjie dan verkwans of hoe ook al. Maar kry daardie naam vanmôre, jy hoef hom nie uit te roep of haar uit te roep nie. Maar ek wil 'n beroep bring vir jou vanoggend as jy gaan aan hierdie tafel sit wat voorberei is. Bid vir daardie een wie jy nou as 'n vyand beskou. Kom lê daardie las neer by die altaar en laat hom daarso. Hierdie is 'n tafel waar jou vyand ook familie word, waar jou seer en jou wonde ten volle genees, waar jou wrok in genade
opgelos word. Nie omdat jy gereed is nie. Nie omdat jy normaal funksioneer of ek normaal funksioneer nie, maar omdat Christus gereed is en die tafel reeds gedek het. Daarom doen ons dit. Kom nie omdat jy vrede gemaak het nie, maar kom vanmôre omdat hy jou vrede is. Hy is jou vrede. Wil jy nie net vir 'n oomblik jou oë sluit daar waar jy sit nie? Net vir 'n oomblik. Christie kan vir my kom begelei. Net vir 'n oomblik. Ek wil haar die oproep wat ek gemaak het vir jou vanoggend, voor ons aan die tafel gaan sit. En ek wil vra, ons almal het 'n naam of 2 of 3 of 4, dat ons voor die Here kan noem vanoggend. Laat dit voor Jesus se voete. Omdat hy gereed is. En nie jy nie. Leef net die opdrag uit. Dis wat God vra. Opdrag in gehoorsaamheid. Noem daar die name nou voor God. En doen die volgende. Vader, vergewe my, soos wat ek hulle nou vergewe. Dis dit. En God is getrou. En hou geen wrok teen hulle nie. Dis al. Vader, wanneer ek aan die tafel sit, sit ek aan in vrede en ek is vry, want ek het vry gespreek. Elke vyand van my. En ek hou niks teen hulle nie. En sê vir die Here dankie vir die vrymaking wat jy nou ontvang, sodat jy met 'n blye hart aan sy tafel kan kom sit. 'n Tafel wat voorberei is in die teenwoordigheid van jou vyande. En vra Vader, elke ene wat teen my vyandelik was, ek gee hulle oor in u hande, nooi hulle na die tafel van versoening, sodat hulle vrymaking kan ontvang, om ook deel te word van hierdie goddelike familie in Christus. Ek bid vir hulle, vrymaking en versoening. Al is dit hoe moeilik in my hart, ek bid vir hulle, Vader. Want u woord leer vir my, as ek nie bereid is om te vergewe nie, hoe kan ek verwag dat u my moet vergewe en vryspreek? Ek spreek hulle vry, ek bid vir hulle. En ek hou hulle in die hande, sodat hulle ontmoeting met u ook kan hê. Om hierdie tafel te geniet, 'n tafel van versoening, vry in Christus. Ek dank u, Vader, vir wat u nou in harte doen. Dankie dat u ons te vryspreek, waar ons as vyande vrygespreek het. En dankie dat ons nou met volle oorgawe die nagmaal kan gebruik wat u vir ons voorberei het, Vader. Hierdie nagmaal wat u seun verteenwoordig, sy liggaam wat vir ons gebreek is, sy bloed wat vir ons gestort is, sodat ons volkome, volmaak, vry kan wees, gesond kan wees, en toegevoeg in 'n nuwe familie kan wees. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Ons eer u. Mag die gebruik van hierdie tafel waartoe ons nou oorgaan, Vader, wees een waar ons u dood verkondig totdat u kom. Want dit is die opdrag wat Paulus vir ons gee. Ons wil nie net deel hê daaraan nie, maar ons wil toelaat dat hierdie tafel ervarings ons ten volle sal verander tot voordeel van God se koninkryk en u heerskappy in Jesus naam. Amen en amen. Ek wil nooi elkeen wat my gaan kom help met die bediening van die nagmaal om vir my na vore te kom. Ons gaan die bedien, en wanneer ons by die kelkies in die beker kom en jy wil graag die beker gebruik, dan steek jy net vir my jou hand op en dan gaan ek jou by die tafel kom, by die stoel kom bedien. Maar ons gaan eers die broodjie en die uitdeel
En mag jy dan vry wees vanmôre in Christus, in dit waarmee hy jou vrygemaak het. Amen. In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease. My comforter, my all and all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness